Vriende, ons gaan lees uit Lukas hoofstuk 15. Lukas 15, ons gaan die eerste 7 verse saam lees, voordat ons dit waag, en ons vra dat die Here ons sal help. Here, u liefde vir ons is grensloos. Dit het selfs die grense van die dood oorgesteek. En dit het ook weer die dood oorwin en teruggekeer na lewe. Geen groter liefde is daar nie. En ons is aan die ontvangkant van u groot liefde. Daarom, Here, wil ons graag kom vra. Laat die liefde vanmôre ook sigbaar word in die manier hoe ons oor u woord dink, hoe ons dit interpreteer, hoe ons dit lees, hoe ons dit verstaan, en wat ons daaruit sal onthou vir die pad vorentoe. Kom praat met ons, Here. Ons, u diensknegte, wil graag hoor wat u wil sê. Here, ons wil vanmôre ook vir 'n paar oomblikke dink aan hulle wat hier kan wees. Hulle wat siek is, wat dalk weg is op vakansie. Hulle wat iewers 'n ander verantwoordelikheid het en net hier kan wees. Ons wil vra, Here, sal u dan ook vanmôre op 'n mooi manier met elkeen van hulle so besig raak, so met hulle praat, dat hulle u teenwoordigheid sal beleef en ervaar. Ons kom bid vir die woordverkondiging vandag reg deur ons land, en al die verskillende kulture en al die verskillende geestelike fokuspunte. Laat u self in die woord kom. En maak dat ons vanmôre in ons land mense uit ons kerk kan uitstap, ook hier by ons, met 'n groter wete, groter dankbaarheid, groter oortuiging van die groot genade. Ons bid dit in die naam van Jesus. Geliefdes, ons lees uit die woord Lukas 15 vanaf die eerste vers. Tollenaars en ander sondaars het dikwels na Jesus se onderrig kom luister. Fariseërs en wetskenners het beswaar gemaak dat hy met veragtelike mense geassosieer het en self saam met hulle geëet het. Jesus het toe hierdie gelykenis vertel. As jy 100 skape het en een het verdwaal en verlore geraak, sal jy nie die 99 ander net daar laat staan en die een gaan soek tot jy hom kry nie? En dan sal jy hom met blydskap op jou skouers huis toe dra. Wanneer jy tuis is, sal jy jou vriende en bure roep om saam bly te wees omdat jy jou verlore skaap gevind het. Net so sal die hemel blyer wees oor een sondaar wat tot inkeer kom, as oor 99 ander wat regverdig is en nie gesondig het om tot inkeer te kom. Ek hoop die woord van die Here gaan vanmôre met elkeen van ons hier besig wees. Ek lees nou 'n ding raak wat ek glad nie in die teks is raak gelees het nie. Ek het dit gelees, maar dit is nie die fokus van die vanmôre spring ek sommer die uit terwyl ek dit lees. As hy die een gekry het, sal hy daai skaap op sy skouer dra. En vir 'n oomblik toe ek dit lees, dink ek, hoekom? Want hy vermoed. Die lewe het hom so 'n bietjie hard geklap. En hy het Jesus se ander ondersteuning nodig om te kan dra terug na daardie plek waar daar weer voedsel en water beskikbaar is. Ag, dis mooi. Wat is die een ding waarsonder jy nie kan klaarkom nie? Dink gou-gou. Wat is daardie een ding waarsonder jy nie kan klaarkom nie? Nou, julle ken nou al my ou storieetjie wat ek dikwels vertel. Ek sien maar min grappies want ek is nie eers as ek dit snaaks gelees nie. Maar van die juffrou wat by die sonnaskool vir die kinders gesê het van wat is bollerig en 'n spierbene en hy sê nee. En toe sê Jannie, hy is seker die antwoord met Jesus weet wat klink baie na 'n skaap. Nou ek weet as ek nou vir jou die vraag sou vra, wat is die ding waarsonder nie kan klaarkom nie? Dan weet jy die antwoord is Jesus. Maar ek wil nie nou hê jy moet sê Jesus nie. Ek vra net die gewone waarsonder kan jy nie klaarkom nie. Wat is daai een ding wat jy nie meer sonder kan klaarkom? Daar's eintlik 'n groot verskil tussen wat jy wil hê en wat jy moet hê. Needs and wants. Ek het 'n behoefte aan iets, maar dis nie noodwendig saaklik waarna my behoefte is.
So dikwels moet mense bietjie na daardie lysie van jou gaan kyk van waar sonder kan jy nie klaarkom nie en dan vir jou vra, is dit iets wat noodsaaklik is of is dit iets wat binne jou gemakzone sal val om dit vir jou nog beter te maak? Ek kom agter dat die ware en die diepste behoeftes word dikwels getoets op verskillende maniere. Wat jy dink jy nodig het, is nie noodwendig wat jy nodig het. Ons sal dus baie keer kan sê, ek het geld nodig, tot jou gesondheid daarmee heen. Dan besef jy, geld kan nie jou gesondheid koop. Jou gesondheid is meer werd as wat geld kan doen. Ja, in ons wêreld kan ons natuurlik nie sonder geld koop nie. As 'n boer geplant het, maar die reën bly weg, die waterbronne droog op, dan is jy in die moeilikheid. Die groter behoefte is die een na hemelse water. Waar sal 'n mens se geestelike behoeftes op hierdie skaal wees? Jy net moet dink oor waar sonder kan ek nie klaarkom nie. So kom ons praat 'n bietjie oor die geestelike. Waar op hierdie lysie van 1 tot 50 sal die geestelike bykom? Nou as ons nou nie ons heilige hoetjies opsit nie, maar net ons gewone menshoetjies opsit, dan sal ons almal sê dat die geestelike is 'n bietjie laer op die lys as van die ander tipes wat meer belangrik is. Dis 'n onderwerp waarmee ons sukkel. En as ons diep genoeg in die spieël kyk, dan sal ons baie keer agterkom en eerlik wees dat die geestelike nie so belangrik is. Ons weet dit moet wees, maar dit is nie noodwendig die ding waarsonder ons sê ons moet aanvaar. As ek nou 'n dag lank nie Bybel gelees het nie gebid het nie, ja, dat sal nie vergaan nie, né? Dit is hoe ons dink oor die geestelike. Die onderwerp waarmee Jesus op die oomblik besig is, skop af met 2 groepe mense wat in die dampkring van Jesus instaan. En hierdie 2 groepe mense kan jy klassifiseer as 1 die opreg soekendes en 2 die mense wat ervaar dat hulle al so paar treetjies op die geestelike lewe gestap het. Hulle is nou nie meer by graad 1. Hulle het nou al so 'n bietjie opgeskuif in die geestelike hiërargie. Hier praat ons van lui tollenaar en ander sondaar, dit was dan Jesus se onderrig lei. Hoekom? Omdat hulle honger was na die koning van God. Maar dan was daar ander groep in vers 2, die fariseërs en die wetskenners, en hierdie ouens het na hierdie vertalje hier voor hulle gekyk en gesê, "Wat? Onmoontlik, dit kan nie wees nie. As Jesus dan nou so heilig was, hoe kan hy assosieer met hierdie mense?" En dan aan die einde van vers 2 staan daar, "en self saam met hulle geëet het," uitroepteken. Dit dui skok aan. Hoe is dit moontlik dat Jesus tyd spandeer met sondaars en hierdie veragtelike tollenaars, mense wat veragtelike werke doen in die res van die week, en nou kom hulle hier om na Jesus te luister? Hoe is dit moontlik? Hier moet die diep honger wat die tollenaars en die ander sondaars het om by Jesus uit te kom. Daar is iets in sulke mense wat weet, instinktief, dat Jesus is die antwoord tot hierdie diep honger. Waarheen gaan jy met jou geestelike noodtoestand? Jy sien, as ons praat oor die nood wat mense ervaar oor die geestelike, dan is die vraag juis dit, ervaar jy nood of beskou jy dit nie as nood?
Beskou jy jou geestelike tyd saam met die Here as 'n kritiese lewensaard of nice to have? A need or a want? Die beste plek om na Jesus toe te gaan, is dat jy daar waar jy by hom uitkom, so diep moontlik, so eerlik moontlik, so broos moontlik voor hom sal wees. Jesus skrik nie sy asem weg vir ons swartkolle nie. Jesus skrik nie sy asem weg vir ons geraamtes in die pas. Hy ken dit. Hy lag nie daaroor as ons by hom kom kniel nie. Hy veroordeel nie, hy skryf nie af nie, hy kritiseer nie. Nêrens in hierdie teks lees ons iets dat Jesus na hierdie tollenaars en sondaars kyk en self na die fariseërs kyk en sê, oh, hoe kon jy? Jesus skrik nie sy asem weg vir wanneer ek en jy met ons broosheid en swartkolle na hom toe kom. Dit is nie die ander mense wat die paar tree op die geestelike lewe al gevorder het. Wat die ouens is wat sê, hoe kon jy? Hoe kon jy dit waag om na Jesus te kom in hierdie tyd? Hoe kon jy dit waag, Jesus, om met sulke mense uit te stap? Hierdie mense sal gewoonlik dan sê, jy moet eers daarom so 'n bietjie van jou kant af iets doen. Jy moet daarom van jou kant af eers, as jy nou erken het dat jy nou so sleg en sondig is, dan moet jy daarom nou van jou kant af seker goeie nou in plek begin sit. Jy moet daarom nou 'n paar besluite neem. Jy moet nou eers besluit jy gaan nou meer bid en dan gaan jy meer Bybel lees en jy kerk toe kom en jy gaan 'n bietjie meer vrygewig wees en jy gaan 'n bietjie meer vriendelik wees as jy jou kos daar by Checkers Hotel neersit en al hierdie goeders gaan nou begin gebeur. En as jy nou vir jouself begin agterkom, dit is dan nou nie meer so sleg soos daai ander mense. Dan kan jy nou na Jesus toe kom. En dan kan jy nou vir Jesus met hom bietjie kompeteer. En dan kan jy hom in die oë kyk en sê, sien Here, ek het nou al hierdie goed gedoen. Dis nou wie jou tyd. Jy moet nou weer 'n bietjie vir my doen. Dit is die mense oor die geestelike reis met God dink. Een groep sal sê, ek moet myself verbeter en dan kan ek na God toe kom. Die tweede groep mense sê, ek besef ek kan nie God se guns wen nie. Ek kan maar net met my nood na hom toe kom. Ek dink julle weet nou al in hierdie tyd dat ek hou meer van die tweede probeer vir die sin. Hulle wat sê ek moet myself verbeter, dan na Jesus toe kom. Werk nie vir my. Maar ek moet sê, ek kan niks uit my eie uit doen nie. Ek kan maar net my brose hart voor die Here kom oopmaak en vra. Daai ouens kry my regtig. Die probleem met die eerste stelling is dat ek dink ek kan uit my eie krag uit en inspanning my gees so oefen dat God my sal kan raak sien. En dan, as hy my raak sien, dan kan ek met hom oog tot oog begin onderhandel. Here, ek doen mos daarom nou al hierdie goedjies, dis nou tyd dat U hierdie goedjies vir my weer doen. En daai goedjies wat jy vir my moet doen, is gewoonlik niks vir die geestelike goed te doen nie. Dis die ware diepste wense van daardie mens. Gee my eer, gee my mag, gee my self, gee my geleenthede. Maak my lewe makliker, vat die pyn van my af weg, sorg dat alles mooi glad loop, sorg dat ek lekker kan leef hier op aarde. Ek dink die besef moet kom dat God is regtig ver verhewe.
ver buite ons plek. Ons beste weergawe gaan nie naby kom om deur God raak gesien te word. Sy liefde is so groot dat hy ons in ons sonde raak sien en 'n oplossing daarvoor. Ek sal dit nooit kan regkry om God in die oë te kyk. Die Bybel leer ons in die Ou Testament al hoe dat mense sê, ek sal nooit die aangesig van God sien en bly lewe nie. Hulle het iets verstaan van die heiligheid van God en van my menslike sondigheid wat nie op dieselfde bladsy as God se naam genoem kan word. Behalwe in die een sin, wees my arme sondaar. Die enigste besef wat ek en jy moet kry, is dat God altyd, nog altyd, deur die eeue heen, tot vandag toe, konstant sy oë draai na daardie een wat soekend is. Dis nie 'n oupa wat sy kleinkind is. En sy gesig helder op as hy oogpunt. Verstaan julle daai beeld? God is soekende dat daardie een oomblik dat ek my hart voor hom sal kom oopmaak. Daardie een oomblik wat ek bereid is om die mure te laat val en my rouheid voor hom bloot te stel. Elke keer wat ek myself probeer regverdig, verdedig, is ek eintlik besig om vir God te vertel, maar ek is dan 'n bietjie beter as ek dit is. Ek is 'n bietjie ouliker as ek dit van my verwag. Oop en broos en rou voor God. Soms met groot skaamte. Hier is ek, Here. Neem my lewe. Dis die twee groepe waarmee Jesus op daardie oggend te doen het. En dan begin Jesus vir hulle 'n storie vertel, 'n meesterlike storie. Wat hulle op die oomblik as hy dit vertel, verstaan hulle nie baie mooi nie, maar toe hulle vanaand by die huis kom en in die bed klim en die storie weer in hulle kop kom, toe drop dit net. Jesus sê nou maar daar's 100 van ons. En uit die 100 van ons wat hier gereeld is daar een wat skielik weg. Dan moet jy raak sien dat se God se oë gaan nie altyd na die 99 toe nie. Sy God se oë gaan na daardie een wat weggestap het. Verbygestap. God se gesig draai altyd na daardie een toe. Dit volg die een op 'n manier soos wat 'n GPS jou kan sien. Daardie een wat uit sy oogveld wil verdwaal. Daardie een wat deur die lewe mee besleur was. Nie eens geweet het dat hy op sy spoor beland het. Maar Jesus weet. Jesus sien. Want vriende, dit is moontlik dat daar uit die 99 wat vandag hier is, dat ek en jy weet wie daardie een is, wat verdwaal sonder dat hy weet hy verdwaal. Dit is moontlik dat daar vandag uit die 100 wat hier is, een is wat alreeds op sy spoor is, het nog net nie die moed om te verlaat. Maar in sy kop worstel met hierdie God ding. Jesus weet. En Jesus gee om oor elkeen wat besig is om te verdwaal. Hy weet dit ook. En deur die eeue heen kom God en hy kom praat met sulke mense, deur profete, deur omstandighede, deur preke in ons tyd ook. Daar is baie groter as jou onmiddellike nood.
Daar is baie dieper en belangriker, noodsaakliker. Ware geestelikheid, vriende, is nie die ou wat die klokkies geskryf gekry het vir of dit so mooi te doen nie. Ware geestelikheid word nie gemeet aan die ou wat mooi kan bid en mooi kan preek en mooi kan sing en 'n hart het vir mense wat minder het nie. Dis nie die toets vir 'n ware geestelike mens. Dis die uitvloeisel daarvan, maar dis nie die toets daarvoor. Hoe sê die Bybel vir ons, wat is die toets vir iemand wat ware geestelike karakter het? Julle dink van, wat is Jesus se toets vir iemand wat waarlik regte gelowig is? Ek lees dit in Jesus se preek in Matteus. Dis die een wat honger en dors het. Dis die een wat arm van gees is en wat besef hoe afhanklik hulle van God is. Elke krummeltjie wat vir die tafel is. Dis die een wat kan uitroep, gaan weg van my Here, ek is 'n sondaar, ek is nie werd om die skoenrieme los te maak. Dis die een wat kan skryf met oortuiging, ek is die bejammerenswaardigste sondaar van almal. Vriende, daardie persoon is die geseëndes. Daardie mense is die geestelike rolmodel. Daar's hier 'n gesegde wat by my bly my hele lewe lank. Ek kan nie glo ek het dit nog nie eendag gesê nie, maar toe ek daaraan dink, dink ek het nog nie eendag gesê nie. The truly holy person will never know. Die opregte gelowige sal nooit vir 'n oomblik dink ek is beter as iemand. Sal nooit sy asem wegskrik vir iemand anders sonde. Die ware geestelike persoon wat ons rolmodel is die een wat nie sy asem wegskrik oor 'n ander ou se. The truly holy person will never know. Daarom laat hierdie teks vir my en vir jou met hierdie twee vrae. Wie is die een wat weggedwaal het en wat Jesus se omgee nodig aan soek, aan vlug, aan vind, daar. En as jy die tweede vraag, as jy van die dag daardie een is wat jy sê, maar ek is die een wat wegdwaal. Ek is die een wat nie honger en dors na God het. Ek is die een wat nie hierdie opregte rou soek na God deur het nie. Ek is die een wat hierdie speletjie speel. Dan sê Jesus, ek sien jou raak. Ek skrik nie my asem vir jou weg nie. Ek is lief vir jou. Ek gaan jou kom haal. Ek wil jou by my hê. Dan gaan die verhaal verder met 'n kosbare afsluiting van hierdie verhaal. Wat vir ons so mooi vertel van God se hart vir ons. Jesus sluit die gedeelte van hierdie storie af met 'n blink oog fees van 'n herstel. Jesus kom haal jou wat wil weghardloop. Hy kom haal jou terug na sy kraal van God se genade. En om my aansluit by vanoggend se gedeelte wat ek nou maar inbring. En as jy te moeg is om terug te kom, dan sal hy jou dra terug. Sy liefde is groot genoeg, sy krag en sy energie is groot genoeg. God se Vader hart wil blink oog dans oor ons. Daar is geen groter vreugde vir God as dat een wat verlore gegaan het, selfs sonder dat hy dit geweet het, kan tot inkeer kom en kan skuil in die skaduwee van die Almagtige. Eers
As jy daar kom rus vind, dit is dan dat God in dans is. Soos Dawid vir die een wat kan sê, ek is nie, ek is nie, God is alles. Ek sal so 'n persoon as 'n rolmodel wil. Dis die persoon wat sal sê, moet ek gaan met leë hande? En dan dink hy so 'n bietjie mooi oor die vers. Ja, ek moet gaan met leë hande. Want ek het niks om die Here mee te probeer wys. Ek, Here, U het my gemaak. U het my in hierdie tyd hier geplaas, in hierdie kultuur, in hierdie deel van die land. U het my hier gesit. U sien my raak, U stap met my, U praat met my op so 'n manier. Al wat ek kan bied is ek. Ek het dit hier. Vat my aan. En hier is my afsluiting van ons diens. Vriende, jy is veiliger in jou sondigheid terwyl jy soek na God, as wanneer jy dink jy het 'n bietjie gearriveer. As jy dink dat jy al so ewige stap op jou fees gerig. Daarom hou ek nooit daarvan dat die mense vra hoe lank is jy al 'n Christen? Want dit laat mense dink, ons is al 20 jaar 'n kind van die Here, ek moet dan al 'n bietjie verder wees as 5 jaar. Ja, die ou wat nou sy hart oopbreek en sê, Here, ek is 'n salige sondaar, neem my aan. Ek nader aan die Vader hart as wat ek dit doen. Daarom vriende, is dit my gebed, mag ek en jy genade vind in die wete dat God my in my sondige eenheid raak sien en liefhet en kies om met hom te assosieer. Niks kan jou skei van die liefde. Kom ek sê dit weer terwyl jy dink oor jou broosheid en jou swartkolle en jou sondigheid. Niks kan jou skei van die liefde van God wat jy volg oral waar jy gaan, omdat jy in sy arms spring. Dis wanneer jy die lekkerste kry. Mag die Here sien.